is afwachten. Op je voorzitter, boy. Antonius Edward Hansen was geboren op 7 augustus 1959 in die Rijnse hospitaal te Rehoboth. Daar die jaren was het die beste hospitaal om geboorte te skenken. Ons oors het ons voor ons name gegeven. Hij was geregistreerd Antonius Edward Hansen. Antonius het intussen verdwijn en so het Andy gestiek. Hij heeft zijn trouwvrouw ontmoet, namelijk Jennifer Olivier. Maar zij was een jong dametje. Ik schat, hulle al twee was eindelijk nog kinders. Hulle het 4 kinders gekregen, 2 seuns en 2 dochters. Nou, Andy het altijd gelachen dat zij voor ons. Nee, man. O, zuster. Als Mickey nou moet... Matriek afskeid toe gaan, dan gaan die mense ons nou vra, nou kom bring en Mikie se opa dan vir haar na die matriek afskeid. So het en die verskillende dingetjies aangevang en die mense van het allemaal van Andy gehou. Van elke ding wat hy oor gepraat het, was een reintjie. Go Quimbo. Want hy was die soort mens. Vol die moor en al het recht op iemand se dag op te vrolijk. Lekker. Ik was een baie streng pa. Ik was baie streng. Niet omdat ik wou snaaks wees nie, of omdat ik het vir hulle wou moeilijk maak. Maar ik wou hulle net beskerm. Soos enige ouer hulle kinders wil beskerm. Ek sê altyd, ouers kan soms selfsugtig wees. Jy moet die kind mos laat gaan aan die einde van die dag. Of het nou hier is en of het waar is, iewers op 'n kol sal jy moet release. Klompe jare terug, terwyl ek op pad was na Heuwel toe, ek en 'n paar man het gebid daar. Toe ek vir die Here gesê, nou, ons was allemaal stout geweest, ek was ook baie stout. Toe het ek vir die Here gesê, moet toch nie laat die goed op my kinders kom nie. Let me take responsibility for my deeds. Dat ek die skuld vat. En die Here geef my Jesaja 44. Nou ek het nie vanaand die Bybel nie, maar julle kan maar gaan lees van 1 tot 6. En die Here geef my beloftes daar hoe my kinders sal uitdraai. En dis wat my sterk gehoord. Maak jy saak wat laat van ek weet tot to a certain extent they will return. Hulle gaan terugkom na hulle se roots, na die fondasie wat sterk gelê. Hulle sal terugkom. Dis die seën wat ek op hulle afbid, Jesaja 44. Dat hulle se kinders sal offspring wees vir die Here. Dit sal nie, daar sal nie, hulle sal nie probleem kinders het nie. Hulle sal hulle se kinders geniet, van die kinders is daar om geniet te word. Hulle moet 'n plesier wees vir hulle ouer. Respekteer met mekaar. Jy weet, jy kom uit 'n huis uit waar ek gesag afgedwing het. Noodwendig moes ek het afdwing, omdat het belangrijk is. En jy het gesien, ons het die voorbeeld ook gestel, jy het ook gesien dat, hoe ek en jou maas met mekaar, en wat ek verwag in die huis, en wat, hoe die dinge moet gedoen word. Sê, I do. I did. Oh, dit 30 years ago, I did. That's it. Good. Right, kyk vir my, daar sê, in die oogies, daar sê, nice, stunning, net so. Who's gonna tell Maria he won't return? Who's gonna tell Maria that love can burn? Tell her that love's the same bird. Hy het sy roeping uitgeleef. Hy het gedoen wat hy moes. Hy kan soos Paulus sê, ek het die wedloop volëindig. Ons het een man, een pa, een opa, een seun, een oom, een vriend en een broer verloor. Hoe maak jy dit allemaal mee? Ek is nergens te vinden nie. Yes, wat? En nie sien jy my op die video. Oh!
Why should I feel this courage? Why should I feel this courage? Pas alles vir Olivius. Ek gen elke dinge sê ek gen vir julle alle voorspoed in die pad wat julle nou gaan loop en al die geluk. Ek sê vir julle baie dankie. Heaven.